1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die koulike pikkewyne. Eendag was daar 'n pikkewyn. Sy naam was Pablo. Hy het op 'n ysblok gewoon, ver weg by die suidpool. Dit is altyd koud daar. Pikkewyne hou van die koue. Die meeste van hulle, om die waarheid te sê, maar nie Pablo nie. Pikkewyne hou daarvan om te duik en te swem en om vis te vang in die ysige water, maar nie Pablo nie. Pablo is die enigste pikkewyn in die suidpool wat koue haat. Al die ander pikkewyne hou daarvan om te ski of om te gaan ijskaats of hulle speel heeldag in die sneeu op die strand, maar nie Pablo nie. Pablo bly net binne, naby die warm stoof. Hy sorg dat sy pote en sy vere altyd warm en droog bly. Koue weer, sê Pablo, is vir die voëls, die ander voëls, nie van my nie. Eendag sê Pablo vir homself, dis sommer verspot om altyd so koud te kry. Ek sal iewers heen gaan waar ek altyd kan warm kry. En hy trek sy skies aan en maak die groot stoof agter op sy rug vas. Totsiens my vriende, sê hy vir die ander pikkewyne. Hou vir my duim vas. O, gits, iets is verkeerd. Die stoof trek hom agteruit. Pablo beweeg in die verkeerde rigting. By die bult af gly hy, al vinniger en vinniger. Hy gly reg op 'n kraans af. Skielik voel Pablo, hy hang onderste bo. Sy skies het aan die yskraanse vasgehak. Dit was nou nie so 'n goeie plan nie, sê die ander pikkewyne. Arme Pablo is byna verkleim. Hulle dra hom na sy igloo toe. Daar hou hulle hom net so onderste bo onder 'n warm stort tot hy weer kan loop. Die volgende dag het Pablo nog 'n oulike plan. Hy maak 'n warmwatersak onder sy voete en onder sy baadjie vas. Hy sit ook 'n paar om sy nek. Totsiens my vriende, sê Pablo. Hierdie keer kan niks verkeerd loop nie. Maar iets het. Toe Pablo stop om na sy kaart te kyk, laat die warmwatersakke die sneeu smelt en die ys begin smelt. En Pablo sink en sink en sink af tot in die ysige water. Arme Pablo, sê die ander pikkewyne. Hy sal nooit ergens kom nie. Toe hulle hom daar uittrek, is hy in 'n ysblok vasgevries. En so dra hulle hom toe maar weer huis toe. Maar Pablo se stoof het gou die ys laat smelt. Die volgende dag sê Pablo, nou het ek 'n plan wat regtig sal werk. Ek sal op 'n boot seil. Hy vat 'n saag en sny 'n boot uit die ys wat onder sy igloo is. Binne in die igloo is alles gereed vir die groot reis. Sy stoof staan op die gewone plek. Sy bad staan op sy plek. Hy is gereed om te vertrek. Al die pikkewyne daar rond kom nader om te kom groet. Pablo hys toe sy seil op en daar trek hy. Sy boot seil verder en verder deur die sneeu en mis, verby die ysberge. Dag na dag, nag na nag, seil Pablo al verder. Toe word hy een oggend wakker en sien die son skyn. Warm weer. Uiteindelik. Ek het dit reg gekry, roep Pablo uit. Hy trek sy warm klere uit en gaan lê in die warm sonnetjie en bak. Hoe heerlik, sê Pablo. Dis mos nou die lewe. Maar Pablo het gou vergeet.
Sy huis begin smelt in die warm son. Daarna begin die boot ook smelt. En sommer gou dobber Pablo op 'n klein stukkie ys rond en hy spring gou in die bad in. Maar daar is 'n gat aan die onderkant van die bad en die water stroom in. Pablo skep dit uit so vinnig as wat hy kan. Blitsvinnig druk hy die stortpyp in die gat in en die water spuit by die stort uit. Ai. Ja, is hy. Skielik begin die bad vol stoom vorentoe seil. In die verte kan Pablo 'n eiland en bome sien. Sy boot kom op die sand te lande en Pablo klim uit. Hy loop oor die sand na 'n piesangboom toe en pluk 'n heerlike geel piesang. Dit lyk na 'n uitstekende plek om vir my 'n huis te bou, sê hy. En hy tel 'n klomp takke op en begin om vir hom 'n huisie te bou. Uiteindelik het Pablo die land van sy drome gevind. En hy het nooit weer koud gekry nie. Fluit, fluit. My story is